Goed, julle, kom ons sê die laaste stukkie van die legkaart in voorraad in en ons doen nou vervaardiging. Maar ek wil hê voordat julle verder na hierdie aanbieding kyk van vervaardiging, dat julle vir my eers hierdie skakel gaan volg op YouTube en gaan kyk tussen 3 minute videoetjie van hoe word motorbande vervaardig. Want ek gaan deurentyd sal ek terugverwys na wat jy ook al in daardie video gesien het. En dit is regtig baie interessant, is net 3 minute van jou tyd, so dit gaan jou definitief nie lank vat nie, en dit is regtig nogal beskrywend. Goed, kom ons praat oor vervaardiging. Wat wil ons sê, moet jy doen onder vervaardiging? Jy moet verstaan wat word bedoel met vervaardiging, en hoe vind die vloei van vervaardiging plaas? Nou, dames en heren, dink net 'n bietjie logies daaraan. As ek 'n band maak, dan moet ek iets kry om die band van te maak. En as ek 'n band maak, dan gaan kry ek byvoorbeeld my rubber van iewers af. En ek kry my tekstiel, daai gare wat hulle inwerk in die rubber, dit kry ek van iewers af. En daai staal wat hulle die band mee versterk, dit kry ek van iewers af. En ek gebruik al daardie goeders om 'n band mee te vervaardig. Nou, ek kan nie die staal eers te gebruik as ek nog nie die rubber het nie. So daar is 'n logiese vloei van goed. Vanaf rou produk stadium, dan nou rou materiaal stadium, tot en met die finale produk, die finale band, dan vervaardig word. Nou net soos wat daardie vloei in die fabriek plaasvind van hoe 'n item vervaardig word, net so is daar 'n sekere vloei en hy volg presies dieselfde vloei as die vloei in die fabriek, hoe daardie transaksies in die algemene grootboek te boek gestel word. Nou, dit begin alles by rou materiaal of grondstof. En dan het ek 'n ou nodig om iets daarmee te doen, so dan het ek direkte arbeid nodig. En is daar 'n klomp ander kostetjies wat nodig is om so 'n produk te kan voltooi. En dit is wat ons die bokoste noem. So met ander woorde, daar is 'n logiese vloei in die fabriek vanaf die ontstaan van 'n produk tot waar hy dan vervaardig en voltooi is, en dan ook van die ontstaan van jou eerste transaksies in jou algemene grootboek tot en met waar daardie klaar produk dan verkoop word en dan die onderneming se perseel verlaat. Nou, terwyl ek nog werk aan daai produk, is dit 'n werkingproses. Anders hy is nog nie, ek het al begin met hom, hy is nog nie voltooi nie, maar daardie werkingproses het ek al klaar sekere rou materiaal gebruik. Ek het al klaar sekere arbeidskomponente gebruik. Ek het al klaar sekere bokoste komponente gebruik. Met ander woorde, daar is 'n waarde wat ek kan koppel in hierdie halfklaar produkte. En daai waarde wat ek in hierdie halfklaar produkte met ander woorde werkingproses kan koppel, daardie waarde word dan gereflekteer as die waarde van werkingproses wat 'n voorraad item is in die staat van finansiële posisie aan die einde van die jaar. Nou goed, wanneer ek dan 'n produk voltooi het, dan word hy oorgeplaas na voltooide goedere toe, en wanneer ek die voltooide produk dan verkoop, dan moet ek natuurlik koste van verkope kan opstel, want tot en met die stadium wat die produk voltooi word, daar is vervaardigingskoste. Maar vanaf die stadium waar die produk al reeds voltooi is, tot hy en wanneer dan verkoop is, is net soos enige normale produk waarmee jy tot nou toe te doen gekry het. By vervaardigingskoste is daar 'n nuwe dier wat jy mee kennis maak. En rek, dames en here, gaan nie met al hierdie diere kennis maak tot tyd en by jy eendag klaar is met hierdie kursus. En elke dier het sy ou eie dingetjies rondom hom. En by voorraad is die dier se naam ongerealiseerde winste. En ek gaan net nou 'n bietjie meer daaroor praat. Ek wil verduidelik waar kom ongerealiseerde winste dan nou by vervaardiging ter sprake. Nou, ons sê IAS 2 is ons internasionale finansiële standpunt wat gaan oor voorraad, en daaroor word vervaardiging wat 'n voorraad item is ook onder IAS 2 ingesluit. IAS 2 gaan en hy sê voorraad item is die kosprys van die aankope van 'n produk. Maar nou, by vervaardiging het ek nie 'n klaar produk aangekoop nie, ek maak my eie produk. So nou gaan die koste van so 'n item, die koste wees van die aankoop van die rou materiaal wat ek gebruik,
En dan die koste van omskepping. Ek omskep daai rou materiaal in 'n finale produk. En dan derdens enige ander kostes wat ek aangegaan het om daardie rou materiaal in 'n finale voltooide produk te omskep en my in staat te kan stel om daai produkte kan verkoop. Dit word dan alles gekapitaliseer as deel van die kosprys van die item wat ek nou self vervaardig en wat ek nou nie meer gaan aankoop by iemand anders te nie. Nou die koste van vervaardiging sê ons wel, daar is grondstof of rou materiaal ter sprake, want dit omskep ek in iets anders. As ons nou terug gaan na die bande voorbeeld, dan het ons rou materiaal gehad, die grootste komponent van rou materiaal is toch my rubber wat ek gebruik om die bande mee te vervaardig. 'N Ander groot komponent van rou materiaal is die staal wat ek in die rubber inwerk en dan die tekstiel, die materiaal wat ook tussen die rubber ingevleg word om hom dan sterker te maak. Nou, ek het mense nodig om daardie rou materiaal in 'n voltooide produk te gaan vervaardig. Nou, daai ouens wat direk met my vervaardigingsproses handel, hulle word dan as direkte arbeiders geklassifiseer. Nou, wat is 'n direkte arbeider? Hoekom sê direk? Wat is daar dan nou anders ter? Nou, sê dat as hier ek hier op hierdie produk vloer, 'n sekere een of twee persone sit, wat seker maak dat die bande wat by daai vervoerband uitkom, daai bande aan al die spesifikasies voldoen en dat daardie bande dan veilig dan by die volgende punt aankom waar dit verder verwerk word. So hierdie ou is direk betrokke by hierdie vervaardigingsproses. Dis direkte arbeid. Boekostes is al my ander tipe kostes. Ek het ook 'n ou nodig om seker te maak die vloere is skoon aan die begin van die dag. Ek het 'n ou nodig om seker te maak dat die afvalmateriale wat so vir al die afsnystukkies dat dit verwyder word van die fabrieksvloer af, dat dit gaan waar dit ook al moet gaan. Ek het mense nodig om seker te maak dat alles skoon is. Ek het nodig dat ek elektrisiteit betaal om die masjiene in die gang te hou en die ligte te laat brand. Ek het nodig om wat het ek nou nog nou? Daar is allerhande ander klein tipe kostetjies wat nodig is om hierdie hele proses as geheel te laat hardloop. Ek het 'n fabrieksbestuurder nodig om seker te maak dat van A tot Z die produksieproses reg verloop. En so kan ons aangaan en ons kan sê, wel, hierdie ouens is soos as ek nou kyk die fabrieksbestuurder bijvoorbeeld, hy sal nie op 'n spesifieke plek op die vloer die heel dag en maak seker dat die bande wat uit daardie punt uitkom en op die vervoerband beland, weer reg aan die ander kant. Nee, hy kyk na die hele proses. So ek kan nie net 'n stukkie van die proses sy salaris aan toedeel nie. Sy salaris sal oor die hele produksieproses toegedeel moet word. En dit is wat ons noem boekostes. Al die ander kostes wat ek nodig het om aan te gaan, om my produksieproses aan die gang te hou. Nou in my staat van finansiële posisie weet jy, ons in hierdie vak gaan alles oor openbaar maak, so daarom my voorraadnota gaan ek nou nuwe klasse voorraad kry, wat jy voorheen nie gehad het nie. In die voorheen het jy slegs voltooide goedere en verbruiksgoedere gehad, die laaste twee items. Maar nou word hy uitgebrei, uit jou werkingproses, my halfklaar produkte se waarde, en dan my rou materiale se waarde wat daar lê, wat dan grondstowwe is. Nou ek kan ook hier indirekte materiaal kry. Dan sê jy as ek byvoorbeeld klere maak. Wat is my grootste rou materiaal komponent van klere? Dis nog die materiaal wat ek gebruik. Maar verseker het ek gare ook nodig. Nou daai gare, alhoewel dit nie die grootste komponent of insetkoste is om kom ons sê 'n hemp te vervaardig nie, is dit 'n noodsaaklike item, so daardie gare is indirekte materiaal. En as ek van daardie indirekte materiaal voorhande het, en dis 'n wesenlike bedrag op jaar einde, dan sal ek ook hierso indirekte materiaal as 'n voorraadklas item gaan openbaar. Nou, terwyl ons besig is met al hierdie klasse, onthou julle nog ons goeie vriend netto realiseerbare waarde. Nou op jaar einde het ons gesê, moet ons op al ons voorraad 'n netto realiseerbare waarde toets gaan uitvoer. En ons het gesê, wel daar is een van twee maniere om dit te doen. Ons kan dit of per klas voorraad item doen, so op rou materiale, op werk en proses, voltooide goedere, verbruiksgoedere, dit as 'n klas op sigself,
Of ek kan na individuele voorraad items toe gaan en daar het ons gesê is dit slegs moontlik as ek 'n baie klein hoeveelheid voorraad items op my vloer het. Maar duidelik in 'n vervaardigingsproses het ek 'n sweterhiel van voorraad items wat potensieel of rou materiaal, werk in proses of indirekte materiaal, voltooide goedere of verbruiksgoedere kan wees. So met ander woorde, waar het gaan oor netto realiseerbare waarde afskrywing, gaan ek nou en ek gaan kyk per klas voorraad item. Wat is die netto realiseerbare waarde van daardie klas voorraad item? Nou IAS 2G hierso vir ons eintlik 'n baie belangrike uitsondering op die netto realiseerbare waarde toets. Hy sê waar my rou materiaal en werk in proses se netto realiseerbare waarde laer as die kospryse is, dan was die reël mos geweest moet ek dit afskryf na netto realiseerbare waarde toe. Hy sê maar kom ons gestel my netto realiseerbare waarde is laer as die kospryse, maar my voltooide produk se kospryse is baie laer as wat my netto realiseerbare waarde is van my voltooide produkte. Hy sê dan hoef ek nie my rou materiaal te gaan afskryf na netto realiseerbare waarde toe nie. Hoekom? Want dit is slegs 'n komponent van my voltooide goedere wat my hoofkomponent voorraad item is en daar gaan hy die kitaar slaan of my netto realiseerbare waarde afskrywing moet plaasvind al dan nie. So ek sê weer, as my voltooide goedere se netto realiseerbare waarde baie hoër as die voltooide goedere se kospryse is, maar die netto realiseerbare waarde van rou materiaal en werk in proses is laer as wat die kospryse van daardie twee voorraad klas items is, dan gaan ek nie op daardie twee klas items se netto realiseerbare waarde afskrywing nie, want my voltooide goedere sal opmaak vir hulle kospryse wat baie laer is as netto realiseerbare waarde. Goed, kom ons gaan kyk nou van rou materiaal. As ons nou teruggaan na die bande storie, dan is hier waarvan word rubber gemaak? Rubber word van die kom van die rubberboom af. Daar in Suid-Amerika is daar rubberplantasies, baie van die goed, seker nie in elke plek in die wêreld nie, maar hulle het groot plantasies en daar tap hulle die sap van die rubberboom. En daai rubberboom sap is die hoofbestanddeel om 'n rubber 'n plaat te maak. So wat hulle doen is hulle vat daai rubber, dan is dit so 'n goeierige ding. As jy nou die volgende video gekyk het op YouTube, hoe word bande gemaak in die algemeen, dis 'n bietjie langer video, dan sien jy dis so gooi goeters wat daardie rubber is en dan deur sekere goeters daar by te voeg, dan rol hulle vir hom uit in soos die Engelsman sê in sheets, in sulke lae. En daai lae gebruik hulle dan verder om die bande mee te vervaardig. So dis die hoofkomponent van die band, is die rubber, wat hulle dan so in sulke lae uitrol, wat dan gebruik word vir die bande. Maar daar is ook ander rou materiaal, soos gesien, daar's staaldraad wat hulle gebruik, wat in daardie rubber ingerol word, en ook tekstielmateriaal, wat ingerol word, om daardie nodige elastisiteit te gee aan die rubber, wat 'n band nodig het om te kan werk. So, rou materiaal is die goed wat omskep gaan word uiteindelik in die finale produk. Maar dit is die hoofkomponente. As ek nou terugkom na die maak van 'n hem byvoorbeeld, daar het ons gesê ons rou materiaal, die groot komponent, 98% van my komponent is die materiaal wat ek gebruik om 'n hem te vervaardig. En dan het ek nog so 'n bietjie gare ook nodig, maar dit is nie 'n direkte materiaal item nie. Daai gare wat ek gebruik om die hemp te vervaardig is 'n indirekte materiaal item, want dit maak so 'n klein hoeveelheid op van my voltooide produk aan die einde van die dag. Is noodsaaklik, maar komponentgewys, bydraegewys, is dit deel van bokostes, indirekte kostes wat ek moet aangaan om daardie produk te kan vervaardig. Nou direkte arbeid, daar sê ons dit is die ou wat daar op die vloer staan en hy is direk betrokke by 'n sekere aspek van my vervaardigingsproses. Hy soos hulle sê eintlik daaraan, hy raak daaraan. Hy weet presies ek staan by hierdie punt en ek moet seker maak dat dinge wat hier plaasvind reg plaasvind. Hy doen hierso kwaliteitsbeheer. Hy maak seker dat die bande wat hier verbyloop
wel lyk ten minste simmetries is, dat daar nie snaakse goed plaasvind nie, ensovoorts ensovoorts. So met ander woorde, hy is direk betrokke en hy staan elke dag op dieselfde plek en hy kyk na dieselfde ding. Hy beweeg nie rond en dan sy bietjie hier en bietjie daar en wat ook al nie. Hy is van toepas of hy is verantwoordelik vir 'n sekere gedeelte van die produksieproses. Nou dit is 'n direkte arbeid. So hy is direk betrokke by 'n sekere aspek van my produksieproses. Fabrieksbokoste. Nou dis al die ander kostes wat nodig is om hierdie omskepingsproses te kan laat plaasvind. Dit is baie moeilik om daardie kostes na 'n gedeelte van die produksieproses toe te deel, maar dit is 'n noodsaaklike koste sodat die hele produksieproses kan aanhou hardloop. So alle kostes word direk gekoppel. Dis baie noodsaaklik vir hierdie vervaardigingsproses. Ek het nou al reeds die fabrieksbestuurder genoem. Die ouetjie kyk na die hele proses moet reghardloop. So hy gaan deel, as hy salaris sal deel uitmaak van fabrieksbokoste, hy is 'n noodsaaklike komponent om die produksieproses te laat plaasvind, maar sy kostes kan nie na 'n enkele gedeeltetjie van die produksieproses toegedeel word nie. Net so die ligte wat skyn in die fabriek. Nou hoe gaan ek nou watter lig skyn na watter gedeelte? Dit maak nou mos nie sin nie. So die elektrisiteitskostes, dis noodsaaklik, maar dit gaan oor die hele produksieproses. Dit gaan nie net oor 'n klein komponentjie nie. So al hierdie ander noodsaaklike kostes wat ek moet aangaan om die produksieproses te laat plaasvind, dit word dan as fabrieksbokoste geklassifiseer. So waardevermindering op my masjinerie, dit sal deel maak van my bokoste, want as ek nie masjinerie het nie, dan kan ek nie die goed vervaardig nie. So nou as ek waardevermindering op masjinerie afskryf, is daai waardevermindering nie meer 'n operasionele bedryfskoste nie. Daai waardevermindering op die masjiene wat ek afskryf wat ek gebruik in my produksieproses, word nou deel van die koste van die produksieproses. En dan ook by implikasie van die koste van die finale goedere wat dan vervaardig word. So nou kan ek nie met waardevermindering blindelings in my inkomste staat gaan invoer as 'n ander bedryfsuitgawe nie. Ek wil by 'n vervaardigingsproses gaan kyk, my waardevermindering op my afleweringsvoertuig, ja, hy gaan natuurlik 'n bedryfskoste wees, maar my waardevermindering op my masjinerie en toerusting wat in die fabriek gebruik word, dit word nou deel van my bokostes, wat deel uitmaak van my omskepingskostes. Elektrisiteit in die fabriek is nou nie meer diverse operasionele uitgawe nie, of 'n bedryfsuitgawe nie. Daai elektrisiteit wat in die fabriek gebruik word, word nou deel van die koste van vervaardiging van 'n produk. So ook die fabriek skoonmakers, as my masjiene moet heel waarskynlik gereeld geolie word, aan die ander daai verbruiksgoedere soos olie, wat ek aanwend, dit gaan nie so gebeur. Verbruiksgoedere soos in gare, in 'n kleremaakbedryf, dit gaan dan ook hierso wees van bokoste ensovoorts en die vloertoesighouer het ek al reeds oorgesels. Nou wat is omskepingskoste? Nou luister net na die woord, wat sê omskeping vir my? Sê ek omskep iets in iets anders. So ek omskep rou materiaal in iets anders. So wat is my omskepingskoste? Die koste wat ek aangaan om die rou materiaal te omskep. Nie die rou materiaal se koste nie. Die omskepingskoste gaan oor watter kostes moet ek aangaan om daardie stroke rubber te gaan verander in 'n band. Ek het direkte arbeid nodig en ek het bokoste nodig. So my omskepingskoste is direkte arbeid plus bokoste. Wat is my primêre insetkoste? Nou dames en here, die woord primêr sê vir my, wat is my hoof, my belangrike insetkoste? En dit is my direkte materiaal, so daai goed wat ek gebruik wat omskep word, soos hierso my rubber en goed. En dan my direkte arbeid, die ouens wat vir 'n gedeelte van die produksieproses verantwoordelik is. So dis my primêre kostes. Nou as ons nou gaan kyk na die vloei van die produksieproses, dan sê ons wel, dit begin natuurlik by rou materiaal. Die rou materiaal word uitgereik na die fabriek toe. Wat doen die fabriek daarmee? Hy gaan dit verder verwerk. So sekere direkte arbeiders gaan daai rou materiaal vat en hulle gaan hom omskep in iets anders. So as ons nou weer terugkom na die bande, direkte arbeiders gaan, hulle gaan neem al daardie sheets, rubber, daai lae rubber stroke wat ons het, en hulle gaan daardie rubber stroke en daardie staaldraad en goeders en daai tekstiel wat ons nodig het om die band te vervaardig, dit gaan hulle dan alles
deur die direkte arbeiders wat die goeders gaan haal by die store, seker maak dat die goed nou dan gaan verwerk word, hoe dit ook al moet verwerk word. En dan in hierdie proses gaan my diverse onkostes ook dan ter sprake kom, so my bokostes kom ook ter sprake. So rou materiaal plus die omskepingskoste, ons het gesê omskepingskoste is direkte arbeid plus bokoste. En nou wat maak rou materiaal plus direkte arbeid plus bokoste? Dit maak die koste van goed wat vervaardig word. Met ander woorde, dit word dan uitgereik na die fabriek toe en daar gaan daar iets gebeur, so dan word dit werk in proses. Wanneer die hele siklus voltooi is en daar die band voltooi is en hy kom uit die snaakse dingetjie uit wat hulle hom vol water gepomp het en die band dan uitgepop het en hy nou alles reg is, dan sodra hy dan versend word na die store toe, is hy dan gereed om verkoop te word. So sodra hy gereed is om verkoop te word van rou materiaal stadium af, reg deur tot waar ek hom omskep het in die finale produk, dan gaan hy na voltooide goedere toe en in die voltooide goedere is hy dan gereed om aan die algemene publiek of aan wie ook al die goed koop, verkoop te word. Nou as ons nou na die drie komponente een vir een gaan kyk, kom ons gaan kyk eers na rou materiaal. Rou materiaal, wat gaan deel uitmaak van werk in proses? Dan sê jy dit met dit maak mos net logies sin. Rou materiaal wat ek uitgereik het aan my produksieproses, aan my fabriek. Dit, ek kan mos sê die rou materiaal wat nog in die stoor lê, sê daai rou materiaal is deel van die koste van die produk wat vervaardig is, nie? Want nou, ek nog niks met die goed gedoen nie. So dis eers wanneer die rou materiaal uit die store uitgereik word, wat hy na die fabriek toe ingestuur word, wat daar iets gaan doen met daai rou materiaal, dan word hy werk in proses. So waarin stel ek belang dan by vervaardigingskoste? Ek stel belang in die hoeveelheid materiaal wat gebruik is. Dis waarin ek belang stel. Hoeveel materiaal het ek gebruik? Met ander woorde, hoeveel materiaal het ek in my produksieproses ingestoot in 'n sekere tydperk? Nou hier is maar weer terug by ons gewone ou voorraadstorieetjie. As jy gewone voorraadrekening verstaan, dan verstaan jy ook hierdie voorraadrekening vir daai materiaal. Wat is materiaal uitgereik? As ons nou mooi dink, openingsvoorraad rou materiaal plus aankope van rou materiaal min eindvoorraad rou materiaal is gelyk aan wat? Materiaal gebruik. Materiaal gebruik word in werk in proses in geplaas. Hy gaan fabriek toe. Sodra hy in die fabriek kom, is hy werk in proses. Nou, wat het ons anders te gehad by goedere wat ons verkoop? Beginsaldo plus aankope min eindsaldo was wat gewees? Koste van verkope. Nou het ek net nie die materiaal verkoop nie, wat het ek met die materiaal gedoen? Ek het die materiaal gebruik. En omdat ek die materiaal gebruik het, gaan hy nou nie na koste van verkope rekening toe nie, want niks is verkoop nie. Daar is net goed gebruik en daaroor gaan hy dan na werk in proses toe. Die tweede ding is direkte arbeid. Nou dit gaan weer eens hierso, hoeveel direkte arbeidskostes was van toepassing op hierdie periode wat ek gaan kyk, wat was die koste van goed wat vervaardig is. En wanneer daar, dit gaan oor die kostes wat wel betaal is, plus enige bedrag wat aan die einde van die tydperk nog verskuldig is, want dan wil ek klaar die werk gedoen, want is dit nog nie die geld betaal nie. Nou daar gaan dan wees die totale waarde van my direkte arbeid, wat ek aangewend het in daardie periode, en daardie totaal word ook oorgedra na werk in proses toe. Hoekom? Want ek daai arbeid nodig gehad om daardie rou materiaal te gaan omskep in iets anders. So dit is hoekom hy dan werk in proses toe gaan. Die derde een wat ons daar so het, gehad het hierso, daar was ons direkte arbeid, en dan die derde een daar was bokostes gewees. Nou ek sê daar is 'n verbokostes. Daar gaan het oor waardevermindering van die machinerie, elektrisiteitsverbruik, indirekte materiaal weer eens gebruik, nie uitgereik en nie gebruik nie. Dit gaan oor daai goeders wat ek gebruik het om 'n produk te kan vervaardig. Indirekte arbeid, dan sê jy wat is indirekte arbeid in vergelyking met direkte arbeid? Indirekte arbeid is die koste of die salariskoste van die fabrieksbestuurder, van die skoonmakers. Daai ouens wat so reg deur die fabriek wandel en handel, want dit is hulle werk om deur die fabriek verskeie take te verrig, maar dit is noodsaaklik in die produksieproses. En dan enige ander
indirekte kostes wat nodig is om die produksieproses te laat plaasvind. Nou, al daardie kostes, waar het plaasgevind? In die fabriek. So daaroor word al daardie kostes geakkumuleer in my boekkosterekening en op die einde van die dag oorgeplaas na werk in proses toe. So as ons dit nou alles moet saamvat, dan sê ons maar die vloei van die proses gaan oor my materiaal en dit gaan oor materiaal uitgereik, direkte arbeid wat ek verskuldig was en betaal het gedurende die tydperk en al my boekkostes wat ek gedurende die tydperk aangegaan het, al daardie goeders gaan na een punt toe en dis die fabriek se werk in proses. En in my werk in proses gaan ek bepaal wat is dan die totale koste van vervaardiging van 'n produk. Materiaal plus arbeid plus boekkoste. Nou as ek die koste van vervaardiging van 'n produk het, dan het ek mos die kosprys van daardie item. En nou kan ek by die kosprys van die item my winsopslag persentasie gaan voeg om by my verkoopsprys te gaan uitkom. Nou, wat gebeur, ons sê ons akkumuleer al hierdie kostes in my werk en prosesrekening, dan word die ding voltooi en sodra hy voltooi word, word al daardie kostes dan oorgedra na my voltooide goedere rekening, want nou het ek die kosprys van my produk. En my voltooide goedere rekening is die items wat reg is om verkoop te word. So, in my werk en prosesrekening gaan ek sê my openingssaldo, halfklaar produkte aan die begin van die tydperk, plus direkte materiaal uitgereik, plus direkte arbeid betaal, plus boekkostes wat ek dan aangegaan het in die tydperk, minus my halfklaar produkte op die einde van die tydperk, is gelykstaande aan die koste van die produkte wat ek gedurende daai tydperk vervaardig het. En dan maak ek my werk in prosesrekening skoon en ek dra daai koste oor na my voltooide goedere toe. En dit maak dan die kosprys van my goedere wat ek gaan verkoop uit. So in my voltooide goedere rekening het ek nou openingsvoorraad, aan hoeveel voorraad het ek gehad om te verkoop, plus dan dit wat ek oorgeplaas is van die fabriek af na my toe, my finale werk en proses rekening, minus my eindvoorraad, voltooide goedere, met ander woorde die goed wat nog nie verkoop is aan die einde van die tydperk nie. En dit gee ons vir my koste van verkope. So hierdie voorraadrekening lyk soos enige normale voorraadrekening waarmee jy tot doen gehad het tot nou, begin saldo, ek het nou net die aankope nie, maar ek het nou werk in proses, met ander woorde die koste van goedere wat voltooi is gedurende die tydperk, minus my eindvoorraad voltooide goedere, en dan op die kredietkant, die balanserende syfer, die koste van die goedere wat verkoop is vir die tydperk. Nou, dames en heren, nou kom ons by die gedeelte, en tot nou toe maak alles nou nog lekker sin, nie. Ek akkumuleer al die kostes by mekaar, ek gaan kyk wat was die totale kostes gewees wat ek aangegaan het om sekere aantal produkte te vervaardig. Ek dra daardie kostes van die voltooide goedere oor na my voltooide goedere rekening. Ek verkoop daardie goedere, ek kry die koste van die verkope van daardie items. Ek trek dit van my verkoopsopbrengs af en dan as ek weer by bruto wins en dan as ek waar ek normaalweg was. Maar wat nou baie keer gebeur by vervaardiging is, dat die ouens in die fabriek voel 'n bietjie geaffronteerd. Want hulle voel hulle doen al die harde werk en hulle maak hierdie fantastiese produkte. En hulle maak seker dat daar nie onnodig defekte is nie. En dan die verkoopsdepartement gaan en hy verkoop dan daardie klaar produk en hy kry en klop op die skouer en hy sê mooi so man, maar jy dan nou 'n oulike produk verkoop. Maar intussen tyd, as dit nie was vir die arme ou wat daar in die fabriek sy dinges afgewerk het en seker gemaak het dat hierdie produk van hoë gehalte is nie, dan kon die verkoopsman maar op sy kop gestaan het en hy sy nog steeds 'n minderwaardige produk verkoop het en wel, hy sy ook seer sekerlik ook dan die vlek van die algemene publiek gedra het. Maar so het dit dan gekom, laat die fabriek ouwe instou te begin rebelleer daarteen en hy sê, hoorie so man, as ons die product vervaardig vir R100 en die onderneming verkoop die product vir R120, dan lyk het of die verkoopsdepartement R20 se wins gemaak het op daardie produk. Hy sê, maar dis nie reg nie. Ons voel 'n bietjie deel daaraan. Ons voel 'n gedeelte van daai wins wat gemaak is, moet dan na ons toe kom. En wat toe gebeur is, toe sê die onderneming, nee, maar dis reg so, ons verstaan julle argument, en ons wil graag ook hê dat julle moet half deel voel van die wins wat die onderneming op die einde van die dag gaan maak, en daaroor sê ons vir jou, wanneer jy 'n produk klaar gemaak het, dan hoef jy nie meer daardie produk teen sy kosprys
oor te dra na die verkoopsdepartement toe nie. Jy kan daardie produk 'n sekere winspersentasie gaan bysit. En dan wanneer jy hom oordra na die verkoopsdepartement toe, dan gaan jy hom oordra teen kosprys wat 100% is plus jou wins, so in hierdie geval 10%, so jy gaan vir hom oordra teen 110%. Maar nou dames en here, nou moet jy dan mooi onthou. Tot en met werk in proses. Wat is werk in proses? Dis alles wat in die fabriek aangegaan het tot en met 'n produk voltooi is en oorgedra gaan word na die verkoopsdepartement toe. So daai kostes wat in werk in proses geakkumuleer is, is die werklike kostes van die produk. So ek het my werk in proses het ek gekrediteer, skoongemaak met die waarde van daardie koste van daardie goedere wat vervaardig is en ek het dit oorgeplaas na my voltooide goedere toe. So werk in proses is waar die fabriek opbou. Voltooide goedere is waar die verkoopsdepartement begin. Nou in die verkoopsdepartement weet hulle nie eens dat die daardie produk eintlik net R100 gekos het nie. Hulle kom nou in en hulle vat daardie produk teen R110. Hulle gaan en hulle verkoop nog steeds die produk teen R120 aan die buitepubliek. So wat die verkoopsdepartement aangaan, hoeveel wins het hy gemaak? 120 minus 110 wat 10 is. Maar hoeveel wins het die fabriek gemaak toe hulle die goed oorgeplaas het na die verkoopsdepartement toe? Hulle het 10%, R10 wins gemaak, nê? So met ander woorde, hoeveel wins het die onderneming gemaak? Die onderneming het nie R10 wins gemaak nie. Die onderneming het R20 wins gemaak, want 'n R120 die verkoopsprys minus die werklike koste van R100 gee dan nou vir my 'n totaal van R20 se wins. So dit beteken as ek nou my rekeningkundige transaksies gaan struktureer om vir hierdie ongerealiseerde wins voorsiening te maak, wanneer die goed van die fabriek af oorgeplaas word na die verkoopsdepartement toe, dan moet ek wanneer die goed verkoop word, 'n bietjie 'n regstelling gemaak sodat ek onthou dat my wins is nie R100 is nie R10, R120 min R110 nie. My wins is R120 minus 100 wat R120 is. Wanneer die goed dan ook van die fabriek af oorgeplaas word na die verkoopsdepartement, is die goed mos nog nie verkoop nie. Dan sê jy, wanneer maak ek wins? Ek maak eintlik eers wins wanneer goed werklik verkoop word. So van daar af die woord ongerealiseerde wins. Ongerealiseerd beteken dit het nog nie gerealiseer nie. Met ander woorde, ek nog nie werklike wins gemaak nie. So wanneer die goed nou oorgeplaas word van die fabriek na die verkoopsdepartement, daai 10% wat jy daar sien, dit is 'n ongerealiseerde wins wat die onderneming gemaak het of die fabriek, as jy dan wil. So dit moet uit die boeke uit verwyder word op jaareinde. Want ek kan nou mos nie my syfers gaan opblaas as ek nog nie regtig daai item verkoop het nie. Ek kan ook nie en as ek nou hierso voorraadtelling gaan doen in my verkoopsdepartement, wat gaan hier gebeur? Dan sê hulle volgens hulle is die kosprys van daai voorraad item 110 en nie 100 nie. Met ander woorde, sy voorraadopname se kosprys gaan opgeblaas wees met 10%. So wanneer ek dan my voorraad, my staat van finansiële posisie op jaareinde gaan te boek stel, gaan ek daai 10% met uithaal, want ek blaas my kosprys met 10% op wat nie gerealiseer het nie, wat nie werklik is nie. My werklike kosprys is slegs 100. Reg, dit klink baie meer ingewikkeld as wat dit regtig is, is eintlik verskriklik maklik. Kom ons doen eers 'n paar voorbeelde. Veronderstel dat R100 000 se grondstof uitgereik is aan die fabriek. Die direkte arbeidskoste betaal was R30 000 en die toesighouers se salaris was R4 000, elektrisiteit was R3 000, smeermiddels vir die masjiene was R1 000 en huurbetaal was R5 000 vir die fabriek. Nou nommer 1 wil hulle hê, kom ons doen eers nommer 2 eerste. Wat is die koste van die produkte vervaardig in die bogenoemde vraag? Wat is die totale koste? Nou gaan sit op 'n stukkie papier en skryf, pos hierdie video gou-gou en dan doen jy gou-gou daai ding. Nou, ooglopend gaan dit oor die R100 000 se grondstof plus die R30 000 se direkte arbeid. En dan in my bokostes, by bokostes gaan daai R4 000 plus R3 000 plus R1 000 plus R5 000 wees.
So met ander woorde, as dit nou so lyk, so rou materiaal, direkte arbeid, daar's al my boekkoste saam, 13.000. So die totale koste van produksie is R143.000. Die eerste gedeelte sê, wat is die omskepingskoste? Nou, omskepingskoste, as jy reg onthou, is dan my direkte arbeid plus my boekkoste. Nou, dit is dan mos maklik. Direkte arbeid plus boekkoste van R13.000 gee dan vir my 'n totaal van R43.000. Gestel dat die produkte wat half voltooid was aan die begin van die periode se waarde R6.000 was en half voltooide produkte aan die einde van die periode R9.000 was, wat is die waarde van produkte wat oorgeplaas is na die verkoopsafdeling? Met ander woorde, wat is die koste gewees van die produkte wat vervaardig is, klaargemaak is gedurende die jaar? Nou, in die begin van die jaar was daar R6.000 se halfklaarprodukte. Dit het ek verseker klaargemaak. Ons het dan gesien hierso, ons het R143.000 daarso se goedere as 'n produksiekostes gehad. Maar aan die einde van die jaar was daar nog halfklaarprodukte van R9.000 gewees. So my produksiekostes was R143.000 plus dit wat ek klaargemaak het wat half voltooid was in die begin van die jaar R6.000 minus daai waarmee ek nog steeds besig is R9.000 gee dan vir my die waarde van goedere wat ek voltooi het vir die jaar R140.000. Reg. Nou gaan ons nou nog een stapje verder. Ons sê, gestel dat die produksiedepartement aan die fabriek besluit om 10% wins by te voeg by die koste van produksie wanneer dit na die voltooide produkte oorgeplaas word, na die verkope afdeling. So teen watter waarde gaan dit nou oorgeplaas word vanaf die produksieafdeling na die verkoopsdepartement? En ons het 10% wins by. Nou dames en here, die produkte wat voltooi is, die waarde van my voltooide produkte was R140.000. So plus 10%, so die waarde waarteen die verkoopsdepartement daardie goed gaan ontvang is R154.000. Dames en here, wat is die ongerealiseerde winskomponent? R14.000, nê? Die 10% wat hulle bysit, dis my ongerealiseerde winskomponent. Nou vra hulle vir jou, is die R14.000 al gerealiseer? Met ander woorde, is dit al in kontant omgeskakel in die bank? En die antwoord is nee, natuurlik nie, want ek het nog nie die goed gaan verkoop nie. Daai goed gaan eers realiseer wanneer kontantvloei plaasvind en al wat nou gebeur het, dis net van die fabriek af oorgedra na die voltooide goedere toe, na die verkoopsdepartement toe. So daaroor is daar nog nie gerealiseer nie. So met alle woorde, as ek nou mooi gaan dink, waar word die voorraad opname van klaarprodukte gedoen? Voorraad opname van klaarprodukte word in die verkoopsdepartement gedoen. So hulle gaan na voorraad gaan hê van 154.000 in plaas daarvan 150.000. So kan jy sien dat in my voltooide goedere rekening gaan daar in elke syfer 'n ongerealiseerde winssyfer ingesluit wees. Nou, ons sê, ons moet dit uithaal vir state doeleindes. Nou, as ons dink aan ons voorraadse rekening, se saldo, wat in staat van finansiële posisie getoon word, en wat wil ons daai voorraad gaan toon? Ons wil dit gaan toon teen R140.000. So, daai ongerealiseerde komponent van R14.000 wil ons uithaal. En om hom uithaal, gaan ons nou 'n rekening moet skep. En daai rekening se naam is toelaag vir ongerealiseerde wins. So ek gaan voltooide goedere in my boeke hê van R154.000. Ek gaan 'n ongerealiseerde toelaagrekening hê van R14.000. Gaan die R14.000 aftrek van die R154.000 sodat ek slegs die netto bedrag van R140.000 my staat van finansiële posisie gaan toon. So ongerealiseerde wins gaan ek ook nou geaffekteer word deur die goedere wat werklik verkoop is, nê? Nee. Ons sê die begin voorraad voltooide goedere plus my vervaardigingskostes minus my eindvoorraad voltooide goedere. Waar lê dit? Dit lê alles in my voltooide goedere rekening, nê? Nee. Met ander woorde, daai kredietinskrywing in my voorraadrekening, koste van verkope, hy gaan nou opgeblaas wees want my begin voorraad het ongerealiseerde wins in, my vervaardigingskoste het ongerealiseerde wins in, my eindvoorraad het ongerealiseerde wins in my voltooide goedere rekening. Daaroor is daai kredietinskrywing van koste van verkope
ook ingesluit met 'n ongerealiseerde winskomponent. En dit moet ek ook gaan uithaal. So as ek dit wil gaan doen, dan moet ek gaan kyk hoeveel ongerealiseerde wins was ingesluit in daardie koste van verkope syfer. Nou, ons sê ons toelaag vir ongerealiseerde wins is om die ongerealiseerde wins wat in my begin voorraad voltooide produkte gelê het, uit te haal en om my ongerealiseerde wins wat in my eindvoorraad van voltooide produkte gelê het, uit te haal. Hoekom? Want ek moet my voorraad gaan toon teen die laagste van kosprys of netto realiseerbare waarde. So begin saldo vir my ongerealiseerde wins, wel hopelik is daai goedere nou verkoop, so hulle het gerealiseer, maar my eindsaldo vir my voltooide goedere, daai goedere het nog nie gerealiseer nie. Hoe is ek gegaan, hoe lyk die vloei van items deur my boeke? In my rou materiaal rekening sê ek gaan ek openingssaldo rou materiaal hê, ek gaan aankope hê, natuurlik gaan ek die aankoopsverwante kostes ook hê, nê, as dat op rou materiaal van toepassing is, soos vervoerkostes en so voort. Ek gaan 'n eindvoorraad syfer hê van rou materiaal en wat is dan my balanserende syfer hierso? Dit is my materiaal uitgereik na die fabriek toe, so werk in proses. So my balanserende syfer is werk in proses. En in my werk in proses rekening gaan ek en ek debiteer daai syfer 410700. My direkte arbeidsrekening gaan oor al my direkte arbeid wat betaal en betaalbaar was gedurende die jaar, kom sien hier geval 178000 en aan die einde van die jaar draak daai saldo oor na my werk in proses rekening. So werk in proses rekening direkte arbeid 178260. Al my bokostes word saam geakkumuleer in my bokoste rekening. My indirekte arbeid, my herstelwerk aan masjinerie, my diverse uitgawes wat ek aangegaan het in my fabriek, elektrisiteit, waardevermindering op masjinerie, huur van die fabriek ensovoorts. Dit tel ek nou alles bymekaar en daardie som totaal van al my bokostes, dit word oorgedra na werk in proses toe. Daar is hy. In my werk en proses rekening is dit my openingssaldo, my halfklaar produkte se waarde aan die begin van die tydperk, my sluitingssaldo is my eindvoorraad halfklaar produkte aan die einde van die tydperk. Die balanserende syfer moet dan wees die koste verbonde aan goed wat ek voltooi het. Ek het daai voltooi, daai en daai is nog nie voltooi nie. So met ander woorde, daai balanserende syfer verteenwoordig dan die koste van goedere wat voltooi is. So ek krediteer hierdie syfer en ek debiteer my voltooide goedere rekening met daardie syfer 1.1 miljoen rand. Hierdie voorbeeld is daar nou geen ongerealiseerde winste ter sprake nie, so alles gebeur teen werklike koste. Reg. My voltooide goedere het 'n beginsaldo gehad van 340000. Die koste van goedere wat voltooi is gedurende die tydperk is 1.1 miljoen rand. En dan het ek 'n eindsaldo nog voorhande gehad, nou ek goed getel het 390000. So dit beteken my balanserende syfer moet dan my koste van verkope wees van 1050240. Dit gaan koste van verkope toe en uiteindelik word koste van verkope dan afgesluit in my handelsrekening 1050242. Ook nou my handelsrekening gaan my werk 'n verkoopsyfer en daar werk ons mos ons bruto wins vir die tydperk uit en hy word oorgedra na my wins en verlies rekening. Reg, nou vat ons hierdie selfde storie en ons sê kom ons veronderstel, daar was 'n 10% ongerealiseerde wins ter sprake. Dames en here, dit het geen impak op rou materiaal nie. Dit het geen impak op direkte arbeid nie. Dit het geen impak op bokostes nie. En dit het geen impak op werk in proses nie. So alles wat tot, onthou my fabriek hou hier op, hierso, daarso, hou my fabriek op. So alles wat gebeur het, kom ons trek daar 'n duidelike streep. Ons sê daarso hou die fabriek op. Ons maak hom sommer rooi en ons maak vir hom sommer ou 'n tikkietjie. Soos wat ons nou almal is aan die einde van hierdie flippin lockdown. Right. Alles bo kan daai pinkerige rooierige streep. Dit gebeur in die fabriek. Alles onder daai pinkerige rooierige streep. Dit gebeur dan in die verkoopsdepartement. So die verkoopsdepartement hier ontvang voltooide goed teen hulle werklike koste van 1.1 miljoen rand. Reg.
Nou sê ons, hulle ontvang het nog steeds, maar hulle ontvang het nou met 'n 10% ongerealiseerde wins. Nou ek kan nie daai 1.1 miljoen rand meer maak as wat hy is nie, want hy is klaar die balanserende syfer. So ek kan net die ongerealiseerde wins in die voltooide goedere rekening gaan invoeter. So my voltooide goedere rekening begin weer met 'n openingssaldo van 340.000. Dan word daar weer van werk in proses oorgedra die werklike koste van goed vervaardig, 1.100.240. Maar dan word die 10% bygesit in die voltooide goedere rekening. So 10% van 1.100.240 is 1.100.024. En die teenbeen van daardie wins is 'n ongerealiseerde wins en dit is my wins en verlies rekening. So ongerealiseerde nou is 1.100.024 en daar gaan jy ongerealiseerde wins, wins en verlies 1.100.024. Kom ek wys hom vir jou. Awesome. Kijk, dan sê ek, right, nou gaan werk ek weer eindsaldo uit en ek kry my koste van verkoop by 1160264 en dit gaan dan natuurlijk na my handelsrekening toe. So my handelsrekening nou is 'n opgeblaasde syfer van iets anderster, 1160264. Nou kan jy duidelik sien dat die kosprys van die goedere wat hulle ontvang het, is daardie twee saam. So die 340.000 het ook ongerealiseerde wins ingehaal, want die ouens in die verkoopsafdeling weet nie eers van die 10% nie, hulle kry nie daai prys. So aan die begin van die jaar sê ons, kon ek nie in my staat van finansiële posisie my voorraad teen 340.000 getoon het nie. Ek moes daar die ongerealiseerde wins uitgehaal het. En daarvoor het ek 'n toelaag vir ongerealiseerde winsrekening. Nou hierdie ongerealiseerde wins hieronder is 'n wins- en verliesrekening. Hierdie toelaagrekening is 'n staat van finansiële posisie rekening. So ingesluit in die 340.000 het ek 'n openingssaldo gehad, 340.000 maal 10 op 110 is 'n 10% ongerealiseerde wins, gee dan vir my 30.909. So dit was die ongerealiseerde wins wat ingesluit was by die 340.000. So in my staat van finansiële posisie aan die einde van laas jaar sou die waarde van voltooide goedere gewees het 340.000 minus 30.909 rand. Reg. Nou gaan ons aan en nou sê ons goed, daar het ons nou die goedere wat ons gekry het vir hierdie jaar, so my eindsaldo gaan ook dan ongerealiseerde wins insluit. Om terug te kom na die begin saldo die 30.909, dan sê jy dat die goed is nou mos gedurende die jaar verkoop. So ek moet hom gaan uithaal uit my toelaagrekening uit en ek, omdat hy gerealiseer is, hy is nou nie meer ongerealiseerd nie, hy is nou gerealiseerd en hy goed verkoop. Vat ek hom dan na my ongerealiseerde wins, wins en verliesrekening 30.909 en ek haal hom uit. Jy gaan nou sien wat die doel van die rekening. In my eindsaldo daai 390.000 is daar weer ongerealiseerde wins ingesluit van 10%. Ek mag nie daai 390.000 so gaan toon in die staat van finansiële posisie nie. Ek moet eers die ongerealiseerde wins gaan uithaal. So 390.000 maal 10 op 110 gee vir my 35.455 en dit is die saldo wat ek wil hê vir my toelaagrekening aan die einde van die jaar. En sy teenbeen gaan dan ook teen daardie ongerealiseerde wins, wins en verlies rekening toe. Daar is daai een se teenbeen en daai een dik skoon gemaak, daar is sy teenbeen. So eintlik kon ek hier maar net 'n netto syfer van die beweging getoon het, maar hier kan jy nou duidelik sien waar kom dit vandaan. 35.455 is die eindsaldo wat ek wil hê in my toelaagrekening en ek skep vir hom teen die wins en verlies ongerealiseerde winsrekening. En dan, dames en here, wat bly oor? Wat is daar eintlik hierdie ongerealiseerde wins, wins en verlies? Kyk nou mooi hierso. Dis ongerealiseerde wins in my beginsaldo plus ongerealiseerde wins minus ongerealiseerde wins in my eindsaldo plus dan hierso die ongerealiseerde wins ten opsigte van die goedere wat ek in die huidige jaar vervaardig het. So hy lê net aan die ander kant. Begin saldo ongerealiseerde wins
plus koste van goedere wat ek vervaardig het. Anderswoorde, dit sou my aankope in aanhalingstelletjies gewees het, maar dan nie net die ongerealiseerde winskomponent in het, minus die ongerealiseerde winskomponent in die einde van die jaar, so met ander woorde, dit moet gaan na koste van verkope toe. So die gedeelte van daai 1160264, wat gedurende die jaar gerealiseer het, was 105,478. Wat het ek daar gedoen? Daar te koste van verkope gaan debiteer, wat gaan ek hierso doen? Daar is die debiet inskryf, gaan koste van verkope krediteer. So my koste van verkope syfer vir die jaar gaan dan 1160264 minus 105,478 wees. En dis die syfer wat jy dan van verkope gaan aftrek om by jou bruto wins uit te kom. So om te recap, jy moet verstaan wat word bedoel met vervaardiging en wat bedoel ons met die vloei van vervaardiging. Jy moet daar die vloei in die algemene grootboek aan te boek stel, in die rou materiaal, direkte arbeid, boekkoste, werk en prosesrekening, voltooide goedere rekening, koste van verkope rekening en ongerealiseerde wins, wins en verlies en ontoelaag vir ongerealiseerde winsrekening, soos in die staat van finansiële posisie.